papa, jij kan maar hier staan. Sean, ik is live hier bij Driehoek Hoërskool en ten spijte van die tranen stap hier een dochter in my teenwoordigheid en nou staan die andere emotioneel, Angeliki. Angeliki is een van die dochters wat seer gekry het by die tragedie vrijdagochtend. Angeliki, jy staan nie met een rugstuk aan, met die plakkers op jou arms. Ek het geskrik toe ek jou sien en ek voel net, ek wil hierdie live video maak omdat jy so inspiratie is. Het jy 'n boodskap vir die kinders van Driehoek wat dalk hier op Tannie Annelie se blad of vir die mamas en die papas? Ja, ek wil sê julle moet sterk bly. Ek dink aan julle, my gebede is aan julle, my gedagtes by julle, ek is daar vir julle. Dit wonderwerke gebeur. Die Here is goed vir julle. Bly sterk. Moenie glo, moenie faith verloor nie. Julle sal daardeur kom. Wat my die meeste gevang het is dat jy in die hospitaal was en hulle vir jou gesê het jy gaan nou 3 maande moet lê en hier staan jy. Ek wou eers vir jou sê jy is stout. Okay, maar hoekom staan jy hier? Hulle het vir my sonoggend gesê 3 maande bed lê en die MRI scan het terugkom, die results te sê hulle nie ek kan opstaan nie. So, hier staan ek vandag. En is jy bly? Ek is bly, ja. Okay, wat denk jy met ons kinders? Ons gaan terugskop, nee? Ja, ons gaan definitief. Okay, definitief. So, dit is Angelique Smit. Ja. En Sean, dis jou meisie, nee? Jy is ook, nie jou meisie nie, nee? Jy ondersteun nie. Dis my goeie vriend. Is jou goeie vriend, hier is nog een leder hier so, nee? Ja. Sean, wat wil jy sê? Vir die seuns in die besonder, denk jy, ek denk, ons wil vir die seuns, jy sê, hulle moet nie probeer te taf wees nie, nee, hulle mag huil en hulle moet... Nee, jy moet emotioneel gaan, jy kan nie, sterk die hele tyd, jy kan nie heel tyd sterk wees nie. Nee, glad nie. Papa, kan ek ietsie vir jou vraag, ek het die paakie so en hy is awesome, jylle tussen al die trane en die misery, is het vir my so lekker om in jylle oor te kyk en dit beteken nie, ek wil nie die mense moet dink, dit is minder sleg volgende, dit bly sleg, maar ons kies om te rejoice, omdat ons weet wat is die waarheid. Is dit so? Dit is so, ja. Ons as ouers moet sterk wees vir ons kinders, en jy weet, jy wil nie altyd jou hart seer wys nie, maar jou hart breek vir al die kinders, maar jy weet, God is in werking hier so, hy het altyd een groter plan, en hy is hier saam met ieder en elke vir ons, en hy stap elke tree saam met ons, en dit is oorwinning vir ons, en vir hom, en jy weet, dit is sy genade wat ons lewe. So, ja, baie bly dat al die kinders, wat uit die hospitaal uitkom, beter en beter en sterker ook. Ons bid vir die wat nog daar is en hulle families en die kinders wat oorlede is. Ons bid vir hulle, ons weet waar hulle is. Ons loop saam. So dit was sommer net so kort hier van Driehoek af met prachtige Angeliki wat hier langs my staan uit die hospitaal uit en wat nie kan ophou praat oor hoe God vir haar in hierdie tyd en ander beskerm het.